Hallo en welkom by die Formasiereis. Navorsers wêreldwyd is dit eens dat eensaamheid die pandemie van ons tyd is. Die joernalis Johan Hari skryf in sy boek Lost Connections dat eensaamheid die gevolg is van gebroke koneksies, waarvan die belangrikste is ons koneksies met ander. Sosiale media en digitale kommunikasie bied die illusie van koneksie, maar nie dit wat werklik nodig is vir diep betekenisvolle verhoudings nie. In hierdie week verken ons hoe ons nader kan groei aan die mense in ons lewe met 'n fokus op hoe ons ander kan leer ken. Lees saam met my vandag se skrifgedeelte. En toe Jesus hom omdraai en hulle sien, sê hy vir hulle, "Wat soek julle?" En hulle antwoord hom, "Rabbi," dit wil sê as dit vertaal word meester, "waar is u tuis?" En hy sê vir hulle, "Kom kyk." Hulle het gegaan en gesien waar hy hom tuis was en die dag by hom gebly. En dit was omtrent die 10de uur. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat dit van Johannes gehoor en hom gevolg het. Hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, "Ons het die Messias gevind." Dit is as dit vertaal word, die Christus. En hy het hom na Jesus gelei. Toe kyk Jesus hom aan en sê, "Jy is Simon, die seun van Jona. Jy sal genoem word Cephas, wat vertaal word Petrus." Die volgende dag wou Jesus na Galilea vertrek en hy het Filippus gekry en vir hom gesê, "Volg my." Die grootste opdrag aan Israel in die Ou Testament, die Shema, begin met die woorde, "Hoor, o Israel, die Here jou God is een God." Nou in hierdie skrifgedeelte is 'n ander sintuig op die voorgrond. En dis om te sien. Jesus sien die twee wat hom volg. En hy nooi hulle om te kom kyk waar hy bly. En hy kyk vir Andreas se broer Cephas, later Petrus. In Markus 8 lees ons hoe Jesus 'n blinde man genees. Jesus lei die man na die buitekant van die dorp toe. Hy spieg in sy oë en hy lê sy hande op hom. En Jesus vra hom dan of hy iets kan sien en waarop hy sê, "Ek sien mense, maar hulle lyk soos bome." En weer lê Jesus sy hande op sy oë en sy gesig word volkome herstel. Hy sien nou die mense raak. Nou die man se kondisie na sy eerste genesing is vir ons 'n foto van hoe ons dikwels na ander mense kyk. As blote boom wat se waarde gereduseer word tot die mate wat dit bruikbaar is. Soos 'n boom wat se waarde lê in wat dit kan bied, as 'n meubelstuk of brandhout. Kyk ons mense mis wanneer ons slegs hulle waarde sien in die mate wat hulle ons drome, ideale of begeertes kan vervul. 'n Boom se naam of sy klassifikasie is ook nie 'n akkurate weerspieëling van 'n boom se prag of die misterie daarvan nie. En net so kan ons mekaar miskyk met kategorieë of labels wat ons op mekaar plaas. Dikwels word mense ook gereduseer tot hulle rolle of hulle titels of hulle ekonomiese waarde of hulle status of die gebrek daaraan. En oor die wêreld heen sien ons hoe die kloof tussen mense al hoe groter word as hulle na mekaar kyk as politieke opponente. En selfs 'n positiewe hulpmiddel soos 'n persoonlike tydstoets kan die uniekheid van 'n persoon miskyk as ons dit verkeerd gebruik. Soos die blinde man, het ons dikwels ook 'n tweede aanraking nodig, om mekaar te kan sien vir wie hulle ten diepste is, beelddraers, geliefdes van God. C.S. Lewis was reg toe hy gesê, "There are no ordinary people. You have never talked to a mere mortal." Jesus se aanraking van die blinde man wys ook vir ons die weg aan hoe ons mekaar kan raak sien. In die eerste plek, neem Jesus hierdie man aan die hand en lei hom uit die dorp uit. Jesus is teenwoordig by die man, weg van die geraas en die gewoel van die dorp, sodat hy sy aandag volkome aan hom kan gee. En vir ons om ander raak te sien, mag dit beteken dat ons dalk so 'n bietjie stadiger deur die lewe moet loop en om te oefen dat waar ook al ons is of met wie ook al ons praat, of dit nou ons huismense of 'n kollega of selfs die kassier is, om hulle raak te sien en om teenwoordig te wees. En dan buitekant die dorp spieg Jesus op die blinde man se oë en hy lê sy hande op hom. En aanvanklik sien hy mense, maar hulle is soos bome. Die man se eerste genesing daag ons uit
om geduldig en nederig te wees met onsself, maar ook met ander mense. En ons moet erken dat ons persepsies van ander dikwels onvolledig is. Ek maak so maklik aannames en dit kan tot ongesonde konklusies lei. En dit is 'n proses om dit te verander. En so kan dit ons help om dalk aan die einde van 'n dag te journal of om 'n refleksiegebed te doen waarin ons bewus raak van hoe het ek vandag met mense omgegaan en hoe kan ek groei daarin om hulle as 'n geliefde van God te benader. Jesus se optrede modelleer ook vir ons 'n weg van diensbaarheid. In ons samelewing en kultuur is ons dikwels gerig op hoe ander my kan dien. Maar Jesus leer ons dat dit beter is om te gee as wat dit is om te ontvang. Wat ons motiveer om mense te dien en om hulle behoeftes aan te spreek, selfs as hulle dalk nie dadelik verander of groei nie, is die wete dat hierdie persoon is 'n geliefde van God. Ek wil jou nooi om in jou tyd van gebed vandag met die Here te praat oor hoe jy na ander mense kyk, hoe jy hulle sien. Dink dalk aan die name van jou kollegas of jou bure, jou familielede. En vra dan die Here om jou te help, om jou visie te verander en om hulle te sien as sy geliefdes, mense van waarde. Kom ons bid saam. Here, dankie dat wanneer U na elkeen van ons kyk, dat dit is met die oë van liefde en van genade. Dankie dat U ons aanneem as U kinders, dat U ons ook daarvan oortuig deur die Heilige Gees. Here, en leer ons om so na ander te kyk, U geliefdes, en lei ons om in wysheid ander te dien. Amen.